Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons en kom ons begin met geseënde Kersfees. Dankie dat jy die hele jaar so saam met ons hierdie paaie stap en al die stilte tye saam met my hou en die oordeenking tye. Ons het letterlik duisende mense wat dit elke oggend doen. En e-posse en kontakte van reg oor die land en internasionaal van mense wat dankie sê, mense wat sê hulle is geraak vanoggend, mense wat sê hieruit, waar ook al, Australië, waar ook al, Nieu-Seeland, Amerika, Brittanje, al hierdie plekke, dankie vir vanoggend se oordeenking. Nou, dis 'n voorreg, mens, om op Kersdag saam met jou te kom en te sê, kom ons maak die storie, die verkondiging, die goeie nuus van Jesus oral bekend met ons lewe. Vandag se skrif toe Jesus gebore is, Lukas 2 vers 7, op die dag van sy geboorte. En sy het haar eersgebore seun gebaar en hom in doeke toegedraai en hom in 'n krib neergelê, want daar was nie plek vir hulle in die herberg nie. Op vandag gaan ons praat oor kom ons maak plek vir Jesus in hierdie wêreld, in ons gesinne, in ons lewe, in ons besigheid. OK, 2026 lê voor ons. Ek is al klaar besig om preke uit te werk vir 2026 en ek praat van altare en ek praat van hoe sien jy 2026 en wat jou verwagting en hoe kyk jy uit, en al hierdie woorde kan ek oor aanhou. Maar hier is die woorde. Kom ons maak plek vir Jesus in 2026. Kom ons gee hom die Here plek. Sit hom hier onder in die krib nie. Ons sit hom nie onder tussen die diere nie. Ons bring hom op hoofslaapkamer toe. Ons bring hom op in die voorportaal, die eerste plek, die grootste plek, die belangrikste plek. Kom ons maak plek vir Jesus. Is daar 'n kamer, 'n plek in jou huis waar Jesus nie mag wees nie? Jou kluis. Ooh, dis 'n lekker een, nê. Ooh, maak plek vir Jesus in jou kluis, in jou bankrekening, in jou beursie. Maak plek vir Jesus in jou hobbies, jou geheime. Dit wat jy stilletjies in die aand dink en kyk. Maak plek vir Jesus in jou vrese en jou bekommernisse. Maak plek vir Jesus. Net as jy dink aan wat voorlê vir 2026, gee hom alles. Gee hom alles. Gee hom jou hart, gee hom jou denke, gee hom jou hele wese. Moenie sê daar was nie plek en daarom is hy onder in die krib nie. Nee. Jesus, in my lewe het U die ereplek. Ek gee U die plek. Ek gee my denke, ek gee my motiewe, ek gee my hart, ek gee my kinders, ek gee my geld, ek gee my drome, ek gee my vrese, ek gee my depressies en my hang-ups en my hurts. Ek gee alles. Dis Kersdag. Kom ons gee Jesus alles vandag. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie. Jesus word gebore. Duisende miljoene kerke reg oor die wêreld vandag vier ons dit en dit is fantasties. Maar ons wil sê, Jesus, ons gee die ereplek in ons lewens. Nie net vandag nie, maar vir weer 'n hele jaar wat voorlê. Ek gee die ereplek in my lewe. Here, nou in stilte word ek stil en ek sê, hier is my hart, hier is my lewe. Hier is alles. En alles behoort aan U. Dankie, Jesus. Daar is plek vir U. Ek druk U nie onder in die krippe nie. En daar waar ek dit al gedoen het, vergewe my. Daar waar ek nie doelbewus, conscious besig was om Jesus ereplek te gee nie, vergewe my. Kom Jesus, neem die ereplek in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Ek sê weer geseënde Kersfees. Geniet die dag. Trots geborg deur Evergreen Turf.